Goeiemôre liewe gemeente en welkom hier by Benjamin se aanlyn dienste. As gevolg van COVID-19 het ons nog net aanlyn dienste beskikbaar. Skakel asseblief daarby in. En onthou, dra julle maskers, saniteer en hou julle sosiale afstande sodat ons almal veilig kan bly en vinnig weer by mekaar kan kom. Ons kantoor is oop op Maandag en Woensdag van 9:00 tot 12:00 en Hendrik is op die oomblik verlof tot die 25ste Januarie. So vir enige noodgevalle kan jy vir Belinda skakel. Daar is nog swart hardeband Bybels beskikbaar by die kerkkantoor teen R129 'n Bybel. Ons het 4 verjaarsdae vandag. François Besuidenhout, Tanya Kilian, Ruben Smit en Gerard van Jaarsveld. Dan ons huweliksherdenkings vir die week. Op die 24ste Felicia en Junior Prinsloo vir 3 jaar. Op die 28ste Chanay en Hans Botha al 43 jaar. 28ste weer Nicolette en Dirkie van Staden vir 26 jaar en 30 Januarie dan Anilda en Albertus vir 11 jaar. En ons wil vir hulle ook almal geluk sê met hierdie prestasie. Dan het ons nodig vir ons koskas, daar is bietjie produkte nodig, so enige nie bederfbare produkte kan julle by die kerkkantoor kom aflaai. Ons het ook 500 ml bottels nodig en ook plastiek inkopies sakkies. Ons dink dan ook aan Belinda en Johan Marie en hulle familie met die afsterwe van haar pa, oom Gert Olivier, Dinsdag aand. Ons innige meegevoel dan ook met hulle. Ons gaan nou saam met Perry en Bernay O Heer my God sing en daarna sal Stefan van Tonder ons diens vir ons lei. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe jy dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier, U grote naam. Sien die veld, die bosse, berge, vlakte, ek hoor u fluister, grasse, stroom en wind. O Heer, die son, verklein, vergroot vir alles, en die sorg dat na dag vir my u kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer, grote naam. Die Seun word mens in ons gebroke wereld. Kom vestig Hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Heerlik Heer, U grote naam. Hoe heerlik Heer, U grote naam.
Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Ek glo dit gaan met jou goed. En ek weet ons is nou al amper aan die einde van Januarie, maar ek bid vir jou voorspoed, seën en gesondheid toe vir 2021. Nou, ek weet 2021 gaan vir baie van ons nog redelik dieselfde lyk as 2020 en ek dink daar is ons van die uitdagings van 2020 wat ons nog steeds deur hierdie jaar moet gaan maak. Maar ek dink baie van ons wens ons kon onsself op 'n eiland gaan wegkruip of daar's iewers in 'n fort onsself toesluit net sodat ons nie iets met hierdie uitdagings hoef te doen nie, dat ons net so 'n bietjie veilig kan wees en dat ons nie heeltyd in hierdie dinge vaskyk nie. Nou, ek dink ek weet nie of jy dit gedoen het nie, maar ek het gedoen, toe ek klein was, het ek komberse in die sitkamer ingevat en oor die banke gegooi en ek het vir myself 'n fort gebou en ek het daar weggekruip. So as jy voel jy het nou die uitdagings raak nou net weer vir jou te veel, gaan bou vir jou 'n fort en gaan kruip so bietjie daar weg, want dalk help dit weer so bietjie, net sodat ons kan asemhaal en kan voel, okay, ek weet nou hoe om hierdie dinge te hanteer. Maar hoe hanteer ons al hierdie uitdagings wat vir ons gaan voorlê? Want ek weet, hierdie uitdagings gaan weer vir ons in 2021 gaan ons weer in die gesig moet staar. Maar hoe hanteer ons hierdie dinge as ons nie die leksheid het om weg te kruip van hierdie dinge nie? Want jy het verantwoordelikhede, jy het familie waarvoor jy moet sorg, jy het hierdie besigheid wat nou baie druk ervaar. Wat doen ons wanneer ons nie die leksheid het om weg te kruip nie? Nou druk ons al die emosies en hierdie negativiteit wat ons beleef onder hierdie spreekwoordelike mat en dan doen ons nou niks daaraan nie of ons vergeet daarvan of probeer ons alles in ons vermoë om hierdie situasies en die mense te vermy wat hierdie dinge in ons lewe veroorsaak. Nou hoe kan ek daarna kyk en wat maak ek daarmee? Nou ek dink van die eerste gedagtes wat by ons opkom is die feit dat ons hierdie dinge op ons eie moet hanteer. Nou ek het vermoë gekry wat die Here vir my gegee het, hierdie dinge kan ek self hanteer, ek weet wat om daarmee te maak en ek gaan aan. Of is daar iewers maniere en metodes? Is daar dalk 'n online kurs wat ek kan bywoon? Of is daar mense met gespesialiseerde talente wat my kan help wanneer die uitdagings op my pad kom? Nou, moet my asseblief nie verkeerd verstaan nie. Ek glo die Here gebruik mense met gespesialiseerde talente soos sielkundiges ensovoorts om ons te help om deur moeilike tye te werk. Maar die punt wat ek vanoggend wil maak is dat ons toevlug by die Here moet gaan soek. Juis in die middel van ons storms, juis wanneer ons 'n klompie uitdagings beleef en juis wanneer dit vir ons voel of dinge net te veel raak, want mense en dinge kan ons net so maklik in die steek laat. Nou vanoggend gaan ons saam lees uit Psalm 62 en ek wil hê as jy jou Bybel by jou het, blaai soontoe Psalm 62 of as jy jou Bybel app by jou het, hier op jou foon sommer so by jou, blaai saam met my na Psalm 62, dan lees ons daar uit wat die psalmdigter vir ons skryf. Nou die opskrif hierso is, net by God vind ek rus. Vir die koorleier 'n belydenis, 'n psalm van Dawid. Net by God vind ek rus. Van hom kom my redding. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek vas en stewig staan. Hoe lank wil julle almal nog beskuldigings bly slinger en my probeer doodmaak? 'N man wat reeds is soos 'n muur wat wil omval. 'N klipmuur wat omgestoot word. Hulle probeer my uitwerk, hulle skep behaan leens, met die mond seën hulle, maar in die hart vervloek hulle. Sela, net by God vind ek rus, want op hom vertrou ek, net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek stewig staan. God is my redding en my krag, hy is my rots, my sterkte. God is my toevlug. Vertrou altyd op hom, my volk, stort julle hart voor hom uit. God is vir ons 'n toevlug. Mense is verganklik, mense is niks. Op 'n skaal wys hulle geen gewig nie. Saam is hulle minder as niks. Moenie op geweld vertrou nie. Roof sal jou niks in die sak bring nie. As jou rykdom toeneem, moenie dat dit jou te na aan die hart lê nie. Een ding het ek God hoor sê, nee twee, dat net God mag het en 'n mens net op U Here kan vertrou en dat U met elkeen handel volgens sy verdienste. Nou in die begin van hierdie psalm kom ons agter dat alles is nie heeltemal lekker hierson nie. En alhoewel die psalmdigter in hierdie eerste paar verse baie mooi sy vertroue in God beskryf, kom ons vinnig agter wat die motief van hierdie psalm is.
Ons kan nie met sekerheid sê wat emosies Dawid hierso beleef het nie, of wat regtig in sy lewe gebeur het nie, maar ons weet hierso is 'n frustrasie in sy hart met 'n groep mense wat hom onder baie intense druk plaas. Nou, Dawid beskryf homself as 'n muur wat enige tyd kan intuimel, kan omval, en dat daar net 'n ligte stampie is wat hom heeltemal gaan laat intuimel. Nou, ek weet, elkeen van ons was al op so 'n plek gewees waar het gevoel het of maak nie saak wat nou met ons gaan gebeur nie, dit voel of ons enige tyd in mekaar gaan kan val. En elkeen van ons se redes vir intuimel is verskillend. Elkeen van ons kan 'n sekere mate van druk, 'n sekere mate van frustrasie, van pyn en van hartseer verduur voordat ons op hierdie punt kom, maar nie een van ons is daarvan gevry waar nie. Ek wil eerder sê dat elkeen van ons daarvan gewaarborg is dat ons op 'n stadium hierdie tipe druk gaan beleef. Maar wat Dawid doen in hierdie psalm is dat hy hierdie storm waardeur hy gaan, hierdie intense druk wat hy beleef, hierdie emosies, hierdie negativiteit, hierdie frustrasies waardeur hy gaan, is dat hy dit toevou met die liefde, die trou, die troos, die redding en die rus wat hy net by die Here kan kry. En ons sien dit in sy digkuns en hoe hy sy gedagtes uitmekaar sit. In vers 4 en vers 5 kry ons hierdie noodkreet van Dawid, maar dit is toegevou en dit is omring met die geloofsuitsprake in vers 2 en vers 3 en dan wat ons dan verder kry vanaf vers 6 af. Nou, Dawid omring sy seer met die liefde wat hy net by God kry. Hy besef dat sy toevlug, dat hy net sy toevlug by die Here kan kry, dat dit nie by mense of dinge gevind kan word nie. Hy besef ook, mense kan hom tot 'n mate help, en ons moet dit ook besef, mense kan ons tot 'n mate help, maar dit is net die Here wat sy siel waarlik rus kan gee. En dit is iets wat ons ook moet besef as gelowiges, as kinders van God, is dat mense ons kan help, maar ons ware toevlug kan ons net by die Here vind. Daardie siel rus kan ons net by die Here kry. Maar hoe Dawid dan God verder beskryf, staan in direkte kontras met hoe hy homself sien. Nou, Dawid beskryf homself as hierdie klipmuurtjie wat enige tyd omgestoot kan word en dan in mekaar kan tuimel. Maar God beskryf hy as hierdie rots wat teen enige iets vas kan bly staan. Nou, die beste beeld waaraan ek kan dink is branders wat oor rotse kan breek. Nou, ek weet nie of jy die voorreg gehad het om so 'n bietjie weg te kon gaan en net vir die see te kon gaan kyk nie, want ons kon nie eens op die strand geloop het nie. Maar dit is vir my lekker om baie keer te kyk na hoe die branders oor rotse breek. En Dawid gebruik hierdie beeld wanneer hy dink oor God. Nou, dit maak nie saak hoe groot hierdie branders is nie. Dit maak nie saak hoe erg die storm is en hoe erg die see is na 'n storm nie, maar die rotse bly net daar waar hulle staan wanneer hierdie branders oor hulle breek. Nou, net soos Dawid kan ons troos vind in hierdie beeld en hierdie metaforiese beskrywing wat hy van God maak. Niks kan die Here ontkant vang nie. Niks wat in 2021 gaan gebeur, gaan God ontkant vang en dat hy voel, wow, okay, ek weet nou nie regtig wat om te doen nie. Ek weet nie om Stefan of om Marie of enig iemand te help nie, want hierdie dinge was vir my net te groot nie. Niks sal God kan omstoot nie. Niks van hierdie dinge wat in 2021 gaan gebeur, is groter as God self nie. Dawid deel eintlik hierso 'n baie persoonlike belewenis van God. En ek dink in 2021 gaan ons dieselfde ook moet doen. Ons gaan hierdie persoonlike belewenisse wat ons van God het, gaan ons met ander mense moet deel om hulle te ondersteun, om hulle te versterk en om hulle te motiveer om deur die uitdagings te werk wat hulle beleef. Ons gaan soos Dawid hierdie persoonlike belydenis moet maak dat God ons rots is. Maar ek glo ook, ons as gelowiges het die verantwoordelikheid om hierdie boodskap aan ander mense te gaan oordra. Ons gaan mense moet vertel dat God ons rots is, hy is die een waarop ons vertrou. Ons gaan mense moet vertel hoe ons gevoel het, waartoe ons gegaan het, en ons moet hulle vertel van die emosies waarmee ons gestoei het. Ons gaan mense moet vertel, soos wat Dawid het beskryf in Psalm 62, hoe ons ons harte voor God uitgestort het en besef het dat hy die rots is wat ons stewig hou. Ons gaan eerlik moet wees oor die kere wat het gevoel het of dit net 'n ligte stampie gaan vat voordat ons hele lewe in mekaar tuimel. Want dit gaan ander mense help om deur hulle uitdagings te werk. Ons moet praat oor hoe die Here ons rots was in daardie oomblikke en hoe dit vir ons moontlik was om stewig te bly staan ten spyte van die storms wat om ons woed.
Ek het so 'n mooi story gelees saam met my vrou oor Horatio Spafford. En ek weet nie of jy al van Horatio Spafford gehoor het nie, maar hy is een van daardie ouens wat vir my nogal 'n inspirasie is. Nou, Horatio Spafford was 'n baie suksesvolle prokureur wat in die 1800s geleef het. En hy was ook bekend as 'n baie gelowige man en hy het in Chicago saam met sy vrou Anna en hulle 4 dogters geleef. Nou in 1871 breek daar 'n baie groot brand uit in Chicago en ek dink jy kan nog daarvan lees in die geskiedenisboeke. En 'n groot deel van die stad is verwoes en baie van Horatio Spafford se beleggings is ook daarmee heen. En 2 jaar later het hy en sy gesin besluit dat hulle so 'n bietjie gaan vakansie hou in Europa. Nou net voordat hulle moes vertrek het Horatio bietjie besigheid gehad waarin hy dringend aandag moes gee en hy sê vir sy vrou en sy 4 dogters, gaan julle so lank vooruit, gaan klim julle op hierdie skip, die SS Wilde Havre en gaan julle so lank Europa toe, gaan nou julle so lank vakansie, ek sluit kortliks by hulle aan. Nou op 21 November 1873 op pad na Europa bots 'n Britse skip met die Wilde Havre en die skip sink binne minute. Nou al 4 Horatio se dogters is daardie dag oorlede en sy vrou is later bewusteloos gevind op 'n drywende deel van die skip en sy is gered. Nou 9 dae later kom sy in Wallis aan en stuur 'n telegram aan Horatio met hierdie volgende woorde: alleen gered. Wat moet ek doen? Nou as jy daardie woorde hoor dan ervaar jy sommer die emosie, ervaar die hartseer wat hierdie vrou moes beleef en ek kan net dink wat deur Horatio se kop moes gegaan het toe hy hierdie telegram gelees het. Maar nadat Horatio hierdie telegram ontvang het, is hy Europa toe sodat hy sy vrou huis toe kan bring. Nou terwyl hulle oor die Atlantiese Oseaan vaar, roep die kaptein van die skip Horatio na sy kajuit toe en hy vertel vir Horatio dat hierdie gedeelte waar hulle nou gevaar het, die spesifieke deel is waar sy 4 dogters oorlede is. Nou terwyl hulle oor hierdie deel van die oseaan vaar het, Horatio die volgende gesang geskryf wat vir baie van ons steeds vandag baie beteken. Nou die liedjie se naam is It Is Well With My Soul en die eerste vers klink so: When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Nou toe ek hierdie story lees en ek dink so 'n bietjie aan hierdie liedjie, toe wonder ek, hoe kon dit vir Horatio so maklik gewees het, ten spyte van hierdie uitdagings, ten spyte van die storms wat hy beleef het, hoe kon na hierdie stilte in sy gees kom, hierdie stilte in sy siel kom, wat hy gevoel het, maar ek kan deur hierdie donkerste tye van my lewe kan ek met God deel. Want ek glo nes Dawid het hy God beleef as 'n toevlug, het hy God beleef as 'n rots wat gemaak het dat hy stewig kon staan in hierdie onstuimige tyd. En dit is my gebed vir elkeen van ons hierdie jaar, is dat maak nie saak watter uitdagings daar vir ons voorlê nie, maak nie saak of ons nou nog steeds besig is om deur 2020 se moeilikhede te werk nie, is dat ons soos Dawid en soos Horatio dieselfde getuienis sal kan hê. Maak nie saak wat ons beleef nie, dat dit wel is met my siel. En ek hoop dat dit jou getuienis gaan wees hierdie jaar en ek hoop dat dit iets is wat jy met ander mense kan deel ook. Dat dit nie net 'n persoonlike belydenis is nie, maar dat dit iets is wat jy as kind van God met ander mense kan gaan deel sodat jy vir hulle inspirasie kan wees en sodat hulle ook hierdie openbaring kan kry dat God ons rots is, dat God ons toevlug is en dat ons hom kan vertrou met alles wat in ons lewens kan gebeur en dat ons hierdie storms wat ons in hierdie jaar gaan beleef kan toevou, kan omring met geloofsuitsprake soos wat Dawid dit gemaak het in Psalm 62. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Vader, U is goed vir ons. Vader, U weet reeds wat in 2021 gaan gebeur en Vader, my gebed is dat ons in hierdie jaar ons hart voor U sal uitstort wanneer ons met hierdie moeilike dinge te doen het. Wanneer hierdie storms in ons lewens begin woed. Here, dat ons soos Dawid en dat ons soos Horatio Spafford ons vrede, ons toevlug en ons rus in U sal vind. Here, dat daar 'n bietjie stilte in ons siel en in ons gees sal kom. En dat ons kan sien hoe ons deur hierdie dinge werk, omdat ons weet, God is aan die werk in ons, en God is aan die werk om ons. Here, mag ons hierdie jaar U teenwoordigheid somtyds op 'n tastbare manier beleef. Dat het voel of hierdie uitdagings waarvoor ons baie keer wil gaan wegkruip, dat ons daar deur sal werk, omdat ons weet, God is saam met ons. Here, help ons ook deur die Gees, lei ons deur die Gees,
zodat ons ander mense kan gaan vertel van die liefde en die genade, die vrede en die rus en die toevlug wat ons bij God vindt. Zodat ons saam as geloofsgemeenskap een getuienis het in hierdie wereld, dat ons op God kan vertrouwen en dat hy die een is wat ons red. Amen. Nou dit was vir my lekker gewees om vanochtend saam met jou te wees en dan sluit ons af met die volgende liedjie Wees stil en weet wat gesing word deur Perry en Bernay. Mag jy hierdie week een geseënde week hê, mag jy die teenwoordigheid van God ervaar en mag jy die seën wat jy beleef met ander mense ook deel. Tot ziens. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Vertrou en weet, ek is die Heer. Laat rus by my, jou kommer en vrees. Vertrou en volg my woord en geest. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Vertrou en weet, ek is die Heer, laat rus.